Nou vriende, is 'n voorreg om vanmôre weer saam met u te kan wees en ons sien dit is 1 September 2023 en watter wonderlike voorreg om ook so lentedag te begin met die woord van die Here en die waarheid van sy woord in ons midde. Nou die gebed van my hart is dat ons ook hierdie nuwe seisoen wat die Here ons gee, sal geniet en sal sien as 'n geskenk uit sy hand. Na die ou winter, na alles so dood gegaan het en koud was en ou amper so half bietjie in 'n mate morbied kan raak by tye, gee die Here vir ons weer hierdie heerlike hitte. Ons sien die groen blare aan die bome, ons sien die blommetjies wat uitkom, ons sien net hoe goed die Here vir ons is en mag ons ook geestelik so lenteseisoen in ons lewens ervaar, waar ons werklik die tye waar ons miskien gebed afskeep of die woord van die Here of sekere geestelike deugdes miskien nagelaat het, ons sal sê Here vergewe ons en help ons en bou ons op in die allerheiligste geloof, dat ons ook geestelik hierdie wonderlike seisoen kan beleef van u seëninge en die waarheid van u woord wat ons harte aanraak en ons lewens verander. Nou ons het by die laaste geleentheid stilgestaan, daar by Spreuke 3, vanaf die 9de vers tot en met die 20ste vers. U sal onthou ons het bietjie gepraat oor om te gee vir die saak van die Here, ons het bietjie gepraat oor die tug van die Here en dat die Here die fontein van lewende water is. Hy is die bron van wysheid en insig en kennis en sy gees wat hy vir ons gegee het, is ook die gees wat ons lei in die volle waarheid. Nou vanmôre gaan ons bietjie stil staan daar vanaf vers 21 tot en met vers 35. Ons gaan hierdie hoofstuk afsluit. Vir u gesê, ons gaan sekere tye hoofstukke hanteer. Die perikope is opgeteken in die hoofstukke en ander kere gaan ons vers vir vers deur 'n bepaalde hoofstuk werk. So verdra my maar en groei saam met my, volg saam met my en vertrou die Here vir wysheid. En ek bid dat u ook meer nuuskierig sal raak en miskien so 'n bietjie verdere ondersoek sal instel om so 'n bietjie beter te leer wat die Here vir ons wil kom leer uit die boek Spreuke. Ek gee vir u maar net oorsigtelik die basis van die boek Spreuke en dan sekere van die verse wat vir ons belangrik is en uitstaan binne die konteks, en ons vertrou die Here vir wysheid. Nou vriende, daar in vers 21 lees ons die volgende: My seun, onthou Salomo is nou besig om aan sy seun onderrigting te gee. Salomo, die wyse man wat van God wysheid ontvang het, die seun van Dawid, hy onderrig sy seun en hy sê: My seun, laat wysheid nie uit jou oë wyk nie. Bewaar beleid en oorleg, dan sal dit die lewe wees vir jou siel en 'n versiersel vir jou hals. Dan sal jy veilig jou weg bewandel en jou voet nie stamp nie. As jy gaan lê, sal jy nie skrik nie, en lê jy, dan sal jou slaap soet wees. Jy hoef nie bang te wees vir 'n skielike skrik of vir die ondergang van die goddelose as dit kom nie, want die Here sal jou vertroue wees en hy sal jou voet bewaar vir die strik. Nou ons sien hier is baie praktiese wysheid wat na vore kom en u sal ook sien ons tema is God se wysheid beïnvloed my hele lewe. U sien, wanneer ons met God se wysheid lewe, dan beïnvloed dit elke aspek van my lewe. Die teenoorgestelde is waar, as ons God se wysheid verontagsaam, beïnvloed dit my lewe in so 'n mate dat ek met hartseer, pyn, smart en verdriet deurboor sal word. Ek wil vir u sê, as 'n mens 'n kind van die Here is en jy wandel in God se wysheid, is daar sekere voordele. En kom ons kyk gou vanmôre wat die Here vir ons wil kom leer. Nou hierdie woorde in vers 21, my seun, laat wysheid nie uit jou oë wyk nie, bewaar beleid en oorleg. Hierdie woordjie beleid is eintlik maar gesonde verstand en ons kan ook sê, in die Engels praat hulle van common sense. Wanneer jy die pad saam met die Here stap, dan ontwikkel jy 'n mate van gesonde wysheid om sekere dinge te beoordeel aan die hand van die skrif. Die woordjie oorleg is die Engelse woordjie discretion, of ook om te sê jy moet versigtig wees in jou handel, hoe jy optree. So nou sê Salomo vir sy seun, jy wat kennis het, my seun, laat dit nie uit jou oë wyk nie, maar bewaar ook hierdie common sense, hierdie versigtigheid in jou handel, en dan beïnvloed dit sekere goed in jou lewe. Hy praat van hierso so, dat jy sal veilig op jou weg wandel, jy sal jou voet nie stamp nie, jy sal nie skrik as jy gaan lê nie, jy sal nie bang wees as die goddelose se ondergang kom nie, en die Bybel sê, want die Here sal jou vertroue wees en hy sal jou voet bewaar van die strik. Kan jy agterkom? Wysheid beïnvloed ons hele lewe. Nou vriende, vers 23 is vir my belangrik. Daar staan, jy sal veilig wees in jou wandel. En jy sien, dit is wat wysheid vir ons gee. God se wysheid is soos 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voet. Die Here sê vir ons baie duidelik, wanneer ons sy wysheid in ons lewe toepas, dan verlig dit ons lewenspad, sodat ons met wysheid die volgende besluit kan maak, die volgende tree kan gee en kan weet dat die Here en die waarheid van sy woord my gelei het om dit te doen. Nou vriende, God se wysheid leer my om veilig deur die kronkelpaaie van die lewe te kom, om die uitdagings wat aan my kant toe kom, die versoekings, die aanvalle, op 'n Bybels verantwoordbare manier te hanteer en dan met die wysheid van die Here te oorkom. En dis presies wat hierdie gedeelte vir ons sê, daar ook in vers 26, die Here sal jou vertroue wees, hy sal jou voet bewaar van die struik. Jy sien, wanneer ons afhanklik is van die Here en van sy wysheid, bewaar hy ons voet van die struik. Daar's 'n besondere genade wat die Here vir sy kinders gee, om in hierdie wêreld dan ook hierdie gesonde wysheid toe te pas en versigtig te wees in ons handel, sodat ons deur hierdie moeilike tye kan kom en ander kant meer as oorwinnaars kan wees. Wysheid help ons, vers 24 en 25, om eerlik te wees. Wysheid help ons om deursigtig te wees, om openlik te wees, om rein te lewe. Daar's nie geen verskuilde agenda in my lewe en geen donker motief wanneer ek dinge doen of 'n geraamte in die kas wat na die tyd sal uitkom nie. Wysheid is iets wat ons hele wese beïnvloed, ons hele lewenswandel beïnvloed en dit help ons om 'n eerlike, deursigtige lewe te leef. Mense weet wie ons is en hulle weet met wie hulle te doen het. En dis belangrik, vriende, dat ons sal sien wysheid beïnvloed my hele lewe. En nou kom ons by vers 27 tot en met vers 35 en ons sal ook sien hoe wysheid ons lewe beïnvloed wanneer dit kom by sosiale verantwoordelikhede. Want ook in hierdie aspek moet wysheid ons lewe beïnvloed. Hoor wat staan in vers 27 en 28. Daar staan, hou 'n weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom, as dit in jou mag is om dit te doen nie. Sê nie vir jou naaste, gaan en kom terug, dan sal ek môre gee, terwyl jy dit het nie. Nou vriende, hierdie sosiale verantwoordelikheid in hierdie twee verse gaan oor in die eerste plek om vir die persoon te gee wat 'n sekere werk vir jou verrig het. Jy het miskien iemand in diens geneem, dan sê die Bybel, jy moet vir jou naaste gee wat jy vir hom beloof het. Jy moet nie vir hom sê, kom môre terug, terwyl jy het om vir hom te gee nie. Op 'n stadium sê die Here in die Nuwe Testament dat die arbeider se loon roep na die hemel om vergelding. Daarom is dit belangrik, vriende, dat ons in die eerste plek ons sosiale verantwoordelikhede sal nakom deur die bril van God se woord wat vir ons wysheid gee om nie terug te hou van mense wat aan ons 'n diens gelewer het nie. Dan ook sê die Bybel vir ons dat ons nie 'n weldaad moet terughou nie. Met ander woorde, as ons vir iemand iets goeds kan doen, as dit binne ons vermoë is om vir hulle te gee, dat ons dit doen. Dis die naaste liefde waarvan die Bybel praat. Daar in vers 27 en 28 sien ons dan ook dat 'n kind van die Here iemand is wat naaste liefde bewys. Nou, u kan vir die eie studie so bietjie gaan blaai daar in Jakobus 2 vers 14 tot 18 en dit klink vir my of Jakobus 'n baie goeie student was van die boek Spreuke. Want in Jakobus 2 vers 14 tot 18 praat Jakobus geweldig baie van die geloof en die werke en daar praat hy spesifiek van as iemand koud is en as iemand honger is. Moenie vir hom sê gaan en word warm en gaan en word versadig nie. Hy sê gee vir hom iets om warm mee te word. Gee vir hom iets om mee versadig te word. En in besonder moet ons sorg dra vir die huisgenote van die geloof. Ons sosiale verantwoordelikhede word beïnvloed deur God se wysheid, sodat ons onderskeid kan tref en met wysheid kan handel teenoor hulle wat ons nodig het. Nou vriende, as ons kyk na vers 29 en 30, dan sien ons ook daar is baie besondere waarhede in opgeteken. Die Bybel sê vir ons twis nie sonder oorsaak met 'n mens as hy jou geen kwaad aangedoen het nie. En dan baie belangrik, werk geen onheil teen jou naaste terwyl hy vol vertroue by jou woon nie. Eenvoudig wat hier staan is dat ons nie die 9de gebod moet oortree nie. Wat sê die 9de gebod vir ons? Jy mag nie van jou naaste kwaad spreek nie. So ons moenie mense wees wat kwaadsprekers is nie, kwaadpraters is nie. Ons moet mense wees wat opreg wandel voor die Here en opreg wandel teenoor ons mense, teenoor ons broers, teenoor ons susters, teenoor ons familie, teenoor ons vriende. Ek het net daaraan gedink terwyl ek hierdie boodskap hier voorberei het aan die man Judas. Die Bybel sê vir ons hy het saam met Jesus geëet, saam met Jesus gewandel, saam met die ander apostels. En terwyl hy saam met hulle gewandel het, was hy besig om agteraf te konkel en 'n komplot te smee teenoor die Here Jesus met die Jode, die vyande van Christus. En dis hoe agteraf 'n mens kan wees. U sien, Judas bewerk onheil teenoor die Here, terwyl die Here in liefde saam met Judas wandel. Hoe hartseer en hoe duidelik is dit net nie dat ons ons eie harte ook moet ondersoek, dat ons nie onheil teen ons naaste sal bewerk, terwyl hulle vol vertroue met ons saamleef nie. Moenie agterbakse mens wees nie. En dan baie belangrik, moenie twisgierig wees nie. Moenie altyd 'n rede soek om met iemand te beklei nie. Jy moet en ek moet 'n vredemaker wees. Die Bybel sê, salig is die vredemakers. Hoe maak ons vrede? Ons hou die standaard van God se woord hoog. Ons verkondig die evangelie en deur die waarheid van die evangelie sal die Here siele red en sal vrede na ons kant toe bring. Daar is tye wat ons nie in vrede met mense kan saamleef nie, maar dan moet dit uitsluitlik gaan oor die evangelie wat hulle verwerp en nie 'n gesindheid van ons kant nie. Daarom moet ons nie twisgierig wees nie en ons moet ook nie onheil bewerk teenoor ons naaste nie. Dan belangrik, en ek sluit af, wees nie afgunstig op 'n man van geweld en verkies geen een van sy weë nie. En ons kyk na ons tyd van vandag, vriende, en ons sien die TV, ons sien die rolprente, ons sien die sosiale media, ons sien die silverskerms, hoe hulle van hierdie misdadigers en hierdie geweldenaars heroes maak in ons tyd. Dokumentêre word oor hulle gemaak. Ons dink aan manne soos El Capone en maffialeiers en bendeleiers en geweldenaars, hoe hulle eintlik as heroes uitgemaak word vandag en dat hulle eintlik die samelewing 'n geweldige guns doen. En baie keer is mense afgunstig op hierdie mense se sukses. Wat sê die Here vir ons? Nee, moenie op hulle afgunstig wees nie. Waarom nie? Die Bybel sê in vers 32 tot 34, want God se toorn en sy vloek is oor hierdie mense. Hy sal hulle oordeel. En nou sluit hierdie gedeelte af, vers 35. Die wyse sal eer beerwe, maar die dwaas behaal skande. Vriende, wyse mense sal eer in hierdie lewe ontvang en eer in die lewe wat kom. Dwaase mense sal skande behaal in hierdie lewe en ook in die lewe wat kom. Ons sien dit nie altyd so sigbaar in hierdie lewe nie, maar weet een ding, dat God hou die wag. Sy oog deurloop hierdie hele aarde. Hy sien wat ons doen, hy hoor wat ons sê. En daarom sê die Bybel vir ons, die wyse teenoor die dwaase is baie duidelik. Die wyse sal loon ontvang, die dwaase sal straf ontvang. Die wyse sal God se heerlikheid ontvang en die dwaase sal God se hel ontvang. Daarom is jy en ek 'n man en 'n vrou, seun en dogter wat wandel volgens God se wysheid. Hierdie is so klompie gedagtes vanaf vers 20 tot 35. Mag die Here ons genade gee dat ons werklik gesonde wysheid en gesonde insig aan die dag lê, dat ons versigtig sal wees in ons handel en so God in alles verheerlik. Mag hy ons seën, mag hy vir ons genade gee en wysheid om hom te verheerlik. Mooi dag vir u verder, tada.